tijd, manne. Ons is hier bij een plaas dammiekie, als ek het so kan stel. Ja, dit is een stukje water wat net die andere kant valdam is, privaat water. Nou, gewoon ek sulke damme, kort nou maar eerst bykie uitsortering. En ek moet bykie so bykie senuweeachtig oor die hele omstandighede, soos julle kan sien. Ek het natuurlijk weer die vlakker water gekies hier na die inloopie toe. En ons weet nie wat om te verwag nie, maar noodloos om te sê, ek het twee nieuwe flouts. En julle kan nog sien daar, so daar is nog geskryf, ek glo nie as julle gaan kan sien nie. Pandemonium en Spiderman flouts, wat ek verseker gaan opsit om te probeer. Met so dam moet ek maar altyd probeer om bykie natuurlik te bly. So ek gaan nie vreeslik baie dips opsit nie, ek het net perre by uitgehaal. En ek gaan een kolliekie perre by opsit en op die ander gaan ek sommer net so skoon gooi. So kom ons kyk, wat maak die dag met ons? Hierdie stok het ek die garlic oezer op en gum tree pit op die bol FX pandemonium. Ons kyk hoe gaan hy. Nou ja julle, ek dink daar is nog nie een vis wat nog een legend geëet het, en ons geef hulle een bykie van die natuurlijke kossies, so soos julle daar onder kan sien, daar het ek een gewone wit fluit op, daar het ek ons nieuwe pandemonium fluit met een streepie legend, en dit gaan my som totaal wees vir nou om te kyk wat wil die visies vir ons gee, en ek gaan hierdie enekie so oorkant toe gooi, daar so van een slipperigheidje daar aan die oorkant, maar as ek kyk na die klippe dan kan ek sien, weet ek denk is een rivet inloop nie, ek denk nie die klippe stop daar, weet, maar vis is altyd rondom iets wat uitstaan in die dam, so dis die rede hoekom ek soen toe gaan is lekker vlak water en ek denk soos die water warm gaan word, gaan die vis al hoe meer en meer die gedeeltekie patrolleer. Ok, nou hierdie enetjie was so mooi op pad en ek het nie eens gesien, ek het een inhaakie gehad op my katrol nie. So hy is nog op pad en ek sien net, toep, daar gaat hy, so moet nie dit doen nie, het werk hier lekker nie. Uit manne, soos ons gesê het, ons het een wonderlijke voorreg om een plaasdammetjie te hengel. Nou Rikus Esterhuizen, een van ons wenners van ons kaste, het ons die voorreg gegee om hier te wees. Nou Rikus, jy ken die dammetjie beter as ons, jy sê, jy gaan actually een vis vang nie so. Ons kan kyk die vis hier in die dam is baie mooi, baie potentiaal, groot vis wat uitkom. Baie gezonde vis, dink is een voorreg om by een plaas aan te kan wees waar die vis nog baie gezond is en die dam nie besoedel is nie. Ja, definitief, baie kwaliteit vis. Alright, nou Wiekus het gesê, ek weet nie hoe laat het nou nie, hy het gesê van 7 uur af behoort ons vis te kry, en hy dink hy seker nou net na 7, want hy het nou een babertjie gevang, en hy sê die vis is byt lekker hard en sterk, so, Wiekus, baie dankie vir die voorreg, kom ons hoop aan die einde van die dag is ons handskit, een goeie handskit, en ons gaan ons hard uitprobeer. Het was daar nog so lekker in voorstel daar by Rikus en om Willem. Sien ek net my polisman verreis daar uit die dood uit. En hierdie ene het nie baie lang gelê nie, maar ek het om, onthou wat ons gesê het van die klippe, ek het om daar na by die klippe gegooi, so daar is altyd madness in the method. En kom ons hoop as hier van die beter vis is. Hello, family.
moet je werken uit vlees? Ek sien even. Kom maar. Ik sien even keer het of my die lekkerste ding wees as die vlees van ons vlees. Niks. Wel, ek het een byt op die ander stokje, maar hy gooi terug, is nie dat hy mooi optel nie. Maar kom ons kyk, hulle dalk verskillende byte vir verskillende dieptes in die dam. Ja. Je weet, ik begin mijn stok laat, nee. Appelkop? Ja. Smalle daar. Pak. Pak. Dit is mooi skibbe. Een groot skibbe, sien jy? Ja. Ai. Nou ja, soos ons daar bezig was, het ek vir julle gesê die ander stokkie byt. Ek geloof met my hele hart, het gaan net vinniger gaan. En Rikus het dit genomineer. En hy het gesê na 7 en hoe vinniger hulle, hoe langer die hengel vinniger word hulle. So, kom ons kyk wat kan ons hier opdis. En die lekker ding altyd van die tempo is natuurlijk die sagte punt. Het is so lekker om hierdie beter visse te kan beklei met hulle. Kom baba. Nou ja, ek is aangenaam verras. Rikus en Rikus sê, hier is nog babies. So ons het nog heel wat om na uit te sien vir die rees van die dag. Rikus, baie dankie vir die skep. Hier ons kalk. Ja, nou in enige ouse boek is dit nie een slechte begin nie. Wat ek hou daarvan van hierdie, soos julle kan sien daar, die bekkie is klipaard, hy is brein geëef van die modder. En hier is weer die klein gewone, jy weet soos ons sê die commons, en daar aan jy die groter skibbe op, so dit is so'n vermenging tussen die common vis of die karf met die baie skibbe en die min skibbe. Ja, dit bly lekker. Kort stokkie wat ek hier voor gegooi het. Die gras en goeikies wat die water wat bietjie opgestoot het. En jy kan voel hierdie is lekker fris skarpe. Trek die katrol dat hy behoorlik skreef.
Ons is nou al van links af rechts. Die karp het makkelijk gekom en ewe skielik besluit hy gaan heel rechts. Ek dink is 'n klein visie, maar ek trek my woorde terug. Kopstampen wat hy het, gewaar soos 'n barber, bietjie anek. Ek het geel gesien. En dis 'n kaap. Hey. Ja, een voordeel van hierdie net is, as jy tempo hengel, hoeke haak nie sommer nie, as hy haak, sit net die klip om los, en al gaat jy voor tempo hengel, beveel ek hierdie Sensation nette aan, een van die bestes. Dof het ook verdwaal daar na jou kant toe. Ja. Kyk hoe hierdie enetjie, julle kan sien daar, ek gaat hom nou stadig optel. Hoe daai enetjie in die water neergesit. Ek gaat hom, lyk my die visie is aan. Ja, ek is seker. En hy swem terug van die ander kant af, lyk het vir my. Ja, die man het nou my voerbol gearresteer. So lyk my daai voertjie gestamp en die rest het hy nou gelos, maar dit is een goeie teken, want dit beteken dat die vis wil voer. En betekent dat het nodig om my voer in die water te kry, so ek gaan hom maar net weer teruggooi op sy plekkie, asies net weer mooi opsit, terugsit, en hopelik kom my voertjies aan die gang deur die dag. As die son gewoonlik van agteraf kom, dan gebruik ek as ek baie lief vir die baie helder geel en oranjas en daai. Die mooi van die polismanne deesdae is by die swart kant ook. So as dit donkerder raak, dan hengel ek daai kant, maar hierdie lyk regtig soos 'n, ek wil amper sê soos 'n verkeerslig wat aankom. Jy sien hom baie mooi, al sit jy 'n klein polismantjie op, kan jy die kleur baie, baie mooi optel van die son wat achter is. Want kyk nou as ek daai polisman vat en ek draai hom om, wat is die verskil? So ek is baie lief om die geel te gebruik in die son. Tomatie kaste. Lekker.
Ik weet niet waar wil die vis gaan nie. Daar is die plek om te gaan, die baie gaan. Ik weet niet waar je gaan nie. Want ik hengel nou letterlijk teen die andere kant van die dammetjie. En hy vlakwater, soos jullie weet, ek hou van vlakwater, so ek sal altyd probeer vis vang daar. Ek gaan het weer sê en ek gaan het nog een keer sê en ek denk ek gaan het weer sê. Wanneer het kom by groter vis, met die aventas, ek wil my verstuit om te sê dat jy gaan baie ver, nie, ja, ek weet nie of jy ooit so iets sal kry, wat so sag is nie, ek wil net vir julle wys, kyk al. Jy weet so, jy kan jou katrolletjie stel, vir die groot vis, en jy kan die werk losvol. Jy het nooit een keer wat jy voel oor die, jy is onzeker oor wat die katrol vir jou geef. Ja, op hierdie stadium wil ek kategorie sê, ek dink ons is verkeerd bewys. Want toe ons by hierdie dammetjie afry, toe sê ek vir myself self, vandag ry julle valdam toe. Nou ja, hierdie, soos ek net hoeveel gesê, die skippatroon van hierdie vis is nou typisch tussen die commons en die wat ons nou maar altyd in die oudtijd gesê, die oude leerkaaps, daai met die grootskubbe. En is een vermenging van dit, is een typische valdam strein. En is verskriklike mooi visse. In enige ouse boek is dit een mooi vis, en ek wens ek kan vir julle vertel hoe zwaar is hierdie vis. Dit is een Hierdie vis bijna by in 3 kilo's. Kort, stabby, dik op die rug, groot kop. Baie, baie goeie strein. Bekke is klip, klip hard. Julle kan sien ek moet daai hoekie redelik ruk om los te kry. Net vir julle wys daar. Kyk hoe bruin is daai bek. En ek wil vir julle sê daar op die rug, kyk hoe, hierdie vis het vlees so. Ek eis om te dink as ons 6 of 7 kilo vis gaan hak, wat gaan gebeur. Jy, my son, nou is hy kwaad van ons. Van die mooiste optelle, daar begin hy nou loop. Waarom? Dis nou wat die ou soek. Nou dis, hoe sê Benny altyd, lekkerder. Nou ja, die ouke het nou seker een goeie uur gelê. Hulle het net so om een of ander rede bietjie begin lal. Maar, as hy op die rechte plek lê, gaan hy weer verby kom en weer eet. Dis, soos julle weet, dis enetjie wat ons die perre by opsit, in die nuwe pandemonium fluit van ons, en onder sit ek net 'n wit fluitie. So, op hierdie stadium kom ons plannetjies by mekaar en dis heerlik. Mannen eet mieliepap, want dit is verskrikkelijk sterk vir die grote vis. Dit
weens ek is so 2,5-3 kilo's. En hy het definitief nie tekort aan stamina. Ek weet ook nou dat hy dit op die kant heen. Ja, allemaal hier so tussen 2,5 en 3 kilo's, maar hulle beklei ongelooflik en hierdie een was nou een van die one-towners gewees, dus gaan, vat, gaan, hou net aan. Right, so julle kan sien, daar is nou weer een common, en ja, maar hulle is so gezond en hierdie jy moet regtig baie goeie natuurlijke kos wees vir hierdie vis om so zwaar te word, maar dit is regtig zwaar vis. En ons het seker nou 5 van hulle, maar ek dink die 5 is al baie nader aan 12 wees as in 10 kilo's. Alright, julle sal sien wat ek nou gedoen het met die 2 soft oezerkies. Ek het nou 2 op die hoekie gesit en die rede daarvoor is, want ons vang regtig mooierige klas vis. En die vis is nie bang om 'n groot aas op te tel nie. So nou gee ek vir hulle nog meer substance wat hulle kan eet, want die hoek wat julle nou gesien het toe ons die vis vang, het die hoek hier amper op sy tongiekie gesit, so hy is nie bang om hy goed in te suig nie, as hulle kom eet hulle hard, en nou gee ons vir hulle kossies. Ek gaan net kyk of het werk, as het werk het ons net nog geplan, so ek het van 1 na 2 flouties toe. Ja, weet nie wat die ironie van visvang is, is hierdie goed le en niks gebeur nie. En ek vat die ene, en ek doen precies die selfde, maar nou moet ek bysie, en ek kan nie dink dat dit die geer is nie. Ek sit Legend op die een, en ek sit toe nou Parabine en Legend saam op. Nou daai ding het gelijk die polisman gevat, ek het hom afgeskiet en toe ek hom so afskiet toe hou en het aangaan. So daai was nou secondes. Baie dankbaar daarvoor, het maak altyd so bykie op. Maar ja, hoe sê hulle, proof is in die pudding. En ek wil net vir hulle wees hoe trek hierdie. Hy is nou daar aan die kant, ek weet nie waar hy gaan en hy doe nog op en af. En hy het nie plek om te gaan nie, maar hy probeer. Waar is hier nou vis? Wat, ja, hy is nog aan. Hap hy weer die hoek. Hy die hoek uitgespoek, toe gaan hy weer vir hom. Hierdie vis is so, ek dink hy is so verrast met wat gebeur het. Ek hoop nie, dit is een baber dat hy achter die bol aan is nie. Maar dit is ook moontlik, nie? Jaxie, kom ek wil, en ek wil graag een punt bespreek, en dit is vlakwater, en ek weet die mense is nou al naar vir my. Toe ek hier stop, die inloopie is baie dun, is een baie dun area, maar dit is vlak water. En vlak water vir my is visvangwater. En die rede daarvoor is die vis waai altyd, en vir al die dam, lyk vir my of die dam bietjie opgestoot het, as ons kyk na die gras, so die vis moet iets eet tussen die gras. En ek het onmiddellik begin, en ek hengel seker omtrent so 10 meter van die ander kant af, as ek nou reg moet skat. En die visjes is baie actief daar, ek weet nie hoe sien jy dit nie? Ja, as jy kyk hier waar ek hengel, ek het een vis vir die dag so ver, en ek hengel in definitief baie dieper water.
En ek kan ook voel die bodem as jy die bol neersit, is hard, klipperig. Ja. So, en daar by jou, het lyk of daar ook klippe is, maar daar is baie gras daar in die een kant. Ja. Definitief vlakker water wat jy in Engel. So, wat ek vir julle probeer sê is, let my altyd op. Daar is altyd een rede vir alles. En ek kan altyd vis vang, hou met daak net bietjie jou metodes aanpas. Yes. Oester. Net vir julle bly wys, ons bly lig hengel. Maak nie saak in wat se omstandighede nie. Hier is 'n M1 en net enkel floutjies op hierdie ene, wit floutjie onder en bo te kaai nuwe pandemonium floutjie vir my aan. Op hierdie enetjie het ek nou die Legend plus 'n streepie perre by. So ek het al twee waarmee ek op die een stok en die ander stok vang op een voerbol gesit. En hy het vinnig geëet, maar dit kan net potluck wees. So as hy weer byt, kan ons amper sê ons het 'n tendens. Alright, so ek net of julle gesê het, ek sit 'n druppel legend, of 'n streepie legend op, jy kan omtrent nie eens die legend sien nie, en dan ook dieselfde min hoeveelheid perre by, so ek is nog altyd die methodiek min, ek hengel met min gere, maar ek hou van gere, en soos julle daar kan sien, is 'n streepie en 'n streepie. En net vir julle wys, daar twee harde fluits, een wit, een onder, een geel, een bo. Pretty too much. Hey. Lekker boys. Het doen slik. En nou man. Lijkt toch aan. Ik denk die kop is tenners die balder. Ek weet nie, ek het die leek opgekap en het voel asof hier niks uitkom nie. Nice! Vertel! Waar is my strop? Nee, ek het nie snap aan nie. Dit is een normale swivel. So het balberkie breek ek heel my strop. Nice! Nice! Absoluut pandemonium. Die bol FX pandemonium. Gewone plein geel harde fluit. En ja, wat kan ek sê? Is lekker. Voel dat hy nabij kom, gaat hy nou vir jy eers een bykie reef. Ja. En Benny sê alles is mooi by die fabriek. En dan kunnen ze ons van diezelfde karpie opeten.
very nice, Pieter. Hier, hierdie is net ongelooflik. Paar plaasdamvisse veg vir die dood. Hulle is nie gewoond aan hoekies in hulle mond en superkaas te neem op die lippe nie. Lekker Jake. Visje aan. Jonge balberkie. Dan sê jylle ons een bykie by een plaasdam over die valdam. My skalk het my gevra, ek moet saamkom een bykie artikel te skryf oor hulle, maar ek het besluit, ek gaan nou nie my stok en my katrol by die huis los, nie. As ek die geleendheid krijg, gaan ek vis. Toe gooi ek sommer, leg een viskoppie hier op die kant, pinpoint 13 met my, ek kom maar vent op, is nou nie een groot balberkie nie, maar dit is lekkerder as om foto's te neem. So, so jylle kan waar ek gaan trek, is amazing, amazing. So nie, is lekker. Uit het ek hier gelee, so die balberkie is raak warm, is vanmorgen baie koud gewees. Want het bly lekker, lekkerder is om in die kantoor te sit. Kom ons kyk. En dit is seker die typische 3 kg balberkies. Dit is er baas waar jy die koppie geslik het. En ja. Hoe sal dit hierdie nou nie? Record balbers, maar wanneer jy vrou my nie afvang of jy nie, dan is hierdie waardevolle punte. Kan ek dit sê om hier tussen om die stokke sit? Ja, Lies. Hey, mooi balber. Het is nog saak, hè? Dank je, Edson. Sorry. Ik ben het punt daar. Wel dan. Oké. Best kopie, kleine doekie. Alright man, dis die lekker van die verskillende dinamikas
John Henry het nou regtig een mooi vis aan hierso. Mooi baber. Ons het een paar modderviskoppies gebring daar van Bloemhof se sloep af. En groot pret. Groot vis en een ou verwaarloos baberhengel. En ons gaan vir julle wys ons baberdip. Ons sit dit so bietjie op die koppie. Saam met daai koppie en julle kan sien wat gebeur. Dis hier net net 'n kilietjie onder. Hy het geken nie. Sy maag en sy mond is een. Ja, die ding het 10 meter gekry, daai baber dit is vis vis. Een mooietjie. Hey Charlie, hoor jy my hand is in sy bek, hoor? Sy hom so klap. Het hy regtig geken? Ja, eet jy. Moet ek losmaak? Ja, asseblief. Alright. Is maar hy Marie gesaag. Het jy gesien hoe groot as hy Marie gesaai het? Hy het Marie in die helfte gesny. Nou ja, dit is wat mens noem 'n proper vis. En wat nou interessant is, van die babers, hulle tanden is baie skerp. Nou wat ek vir jou daarby kan sê is, as hy tanden skerp is, dan eet hulle baie vis. So hulle het baie klein visies wat hulle jag, want die oomblik wat hulle harde goed eet, goed soos krappe en sulke goed, dan breek hy tandjies af. Dan is hy tanden stomp, so jy kan baie vinnig agterkom wat eet hy. So hierdie ouens eet vis. Kom nog een. Maar ek het nou al twee babers geland met superkaas en baberdip. Artie gaan vir julle daar wys. So ons skit net die botteltjie om maar die olie bietjie skei. Dis daai visolie wat die babers mal oor is. En dan gooi ek hom gewoonlik soms so in sy maagie in. En dan sal ek die marinade so skit laat dit net so lekker deurtrek. Dis nou gefriesde maries wat ons laas week by Bloemhof gevang het. En so dit maak net bietjie dat die viskop lekker vars is. Dan sal ek natuurlik net my hande bietjie afspoel. Andersens gaan my katrol dit nie maak nie. Terwyl ons doen nou baber aas kyk en adverteer, toe loop my karpstok weer, maar hierdie het vreemd gebyt. Hy het hom, hy is so 10 cm bo die water, die wind kom nou weer bietjie van links af. En volgende oomblik toe begin hy net wegdryf en ek dog toe is weer een van die kleiner karpies. Tel hom op en ek slaan hom. Oef, toe is hy kwaad vir my. Nou nie na jou kant te doen. Al jou linkies reg. Nou ja, dis ons nou net so, ding net so na 11 en ons het 'n goeie tyd. Hier my agter my rug kan julle sien jakkoekies in. Oom Willem daar op die punt is in. Johnny het nou een baie mooi baber gevang. So, ja wat, dis die moeite werd om te werk. Ah, kom af. Dis net nie vir. Jou muisond. Nou ja, hoe sê hulle? Hulle kan nou wen, maar dit is nou proper vis hierdie. En al wat ons doen, gooi hem nou net weer terug.
hier so by die plaasdam. Ek heng al vandag met die Tempo 10 voet met die Longbow Control XR 540. Uitstekende kombinasie. Jy kan met dit tot in jou swembad hengel. Kijk, zo'n hoenderkie langs die dam is allemaal lekker, denk ik. Lieflijk. Allright, jullie weten al, ons hengel die app van ons, die Pro Hunting & Fishing app, baie hard. Nou, ons het vandaag een 47% dag. En die curves wijs dat ons nou in ons laagtepunt is, ja. Ons in ons lal is. Nou, goed, ek sê gesê, daar is maar een rede, hoekom hulle nou stiller is. So, kom, ons eet. Kry al die goeikies reik, maak lekker vars voerkies aan, want hulle sê so van 1 uur af, dan begin hy weer te klim. So ek dink so hier van half 2 af, gewoonlik as die app nou begin stuig, van half 2 af tot 3 uur toe het ons een goeie kans. So, ons regroep, die vis regroep, ja. Kyk of ons nog so 2 of 3 van die goons kan vang. Lekker vars voerkies. Lekker. Trol jylle katrine jylle bied. Ja. Jong. Ja. Ja, kom steintie. Lekker man. Lang geleed, Jaxie. Toe jy die stokke ingooi, toe ek die... Is dit raai met die pandemonium op? Ja. Alright, onthou ons het net of julle gesê, ons het nou bykie fiesta. Siesta, nie fiesta nie, siesta. Ons het nou bykie geëet, ons het een hoenderkie en een frikadelliekie geëet, want die app wys, ons is in die bottom, recht onder. En dat hy van 1 uur af begin stuig, nou dis so half 1 nou, en hier Jake's so waar is vragies een vis gevang, en ek wil nie sê, dis hoe dit nou gaan gaan nie, maar kom ons kyk wat vir interessantheid, wat doen die app, is ons hier tussen 1 en 3 meer vang as wat ons die laatste 2 uur gevang, want ons het omtrent 2 vis gevang. Ja, 2. Arrest my case, en hier is weer een van die baie, baie mooie kaaps. Lekker gezond, hè? Yes, hulle is sterk. Lekker. Ek wil net die boon toe doen. Ek denk wat hy nie moet doen, is hy nie hierdie goed draai verhaast. Baie, baie mooi vissel. Hierdie ense lippie is bykie pinker. Ek denk hy bly bykie meer in die diep water of hier by die klippies. Anders sy bek is donkerbruin, maar Jake's baie mooi vis. Dank u. Well done. Nou ja, ek het nou amper my stik in die drink verloor. Ek het nou met my gekrap en karring met my poliesman en nie my buiteraan hoop teruggesit. En ek sê vir Jake's nogal daar gaan hy. Nou loop ek op my tyd, want hulle loop die katrol, want ek hier sien, toe is my stok bezig om te skuif op die pen. En net die katrol haak vast. So, don't try this at home. Kyk na jou buitenrander. Kom Spider-Man. Is ek?
Als jullie kan onthou het ons net te veel gesê van die dubbelfluit. Nou daar soos hy, dis hy soft oezerkies van ons geel oezerkies. En die groter vis eet hom definitief. En dan streep die legend, daar nie, dis in die legend en die perrebykie oor hom. Nou dit lyk baie, maar dis letterlik net een paar druppels wat nou so afloop. En jy kan sien hoeveel dip is daar in werkelijkheid op hierdie. Dis baie dip. En nou denk hou sit min dip op. Ja manne, ek wil vandag graag met julle iets deel en ek dink daar is baie min mense wat die mechaniek verstaan van stroppe. Hoekom langer stroppe, hoekom korter stroppe? Nou wat ek gedoen het is, ek het letterlik gegaan en ek het my stroppe een lente gemaakt, maar ek het een verskil toegepas, want ek het al soveel keer gesien dat een kort strop baie beter functioneel werk vir kleiner vis. Nou kom ek wys vir julle daar, julle sal sien dat my strop self een redelike lang strop is, soos julle daar kan sien. Maar, wat ek gaan doen het is, ek het een gummy of een rubber stopper aan die bokant gaan sit. So, waar ek bykie groter vis vang en sensitiever vis, is ek lief om die lente van die strop te hengel. Maar nou kom jy op een plek waar jy klein visies vang en die lente wat hy daar het, is net te veel vir hom. So wat doen ons nou? Nou vat ek my rubber stopperkie en ek skuif hom waar ek hom wil hê. So in metode nou is hierdie stroppie eintlik maar net so lank. Want hierdie is ons nou irrelevant, daai stukkie lyn. So wat nou gebeur is daai visie as hy daai hoekie optel, het sy of hy nou soen toe gaan of met die boonste stroppie, dan haak hy daar vas. Jy kan so ver gaan om daai strop vas te pen, soos daar. En dis hoekom ons die rubberkies gebruik. So nou het jy nie nodig om hierdie klomp verskillende stroppe te en jy kan een strop vat en een klomp applicaties met hom doen. En toets dit geris, kyk wat maak klein vis met een korter strop. Jy gaan baie meer resultaat hê op kleiner vis. Manne, nou weet ek, jy weet ek kan ook nou paar ouwens daar ek nou afhanteer en sê, maar hoekom doen jy sulke eenvoudige simplistiese goed, maar een leader knoop. Nou hierdie leader knoop het ek by Johan Beekes geleer en ek sê dit terecht en ek dink hulle noem dit die spyker knoop. Ek dink spyker van Namibia het hierdie strop vervolmaak. Nou kom ek wys vir julle die dun lyn en die dik lyn. Nou ek het hierdie brein lyn gevat as my dun lyn en hierdie is 'n 50 pond lyn. So ek wil net vir julle wys wat kan hy doen. So jou dun lyn vat jy dubbeld, jy vou hom dubbeld soos wat hy daar is. Alright, sit jou vingerkies deur hom en rol die lyn om. Met ander woorde, nou het hy so loopie om hom. So ek gaan net weer vir julle wys. Vat hom, rol hom om. Nou het jy daai loopie van jou dun lyn. En wat nou gebeur is, jy sit jou dik lyn deur en trek jou dun lyn wat jou hengellyn is om daai lyn. Soos julle kan sien, hy het so skuifknopie daar. Jy vat nou jou dik lyn en dan draai jy hom op jou dubbel dun lyn, jy kan dit net 3 keer doen, dan sê jy 1, 2, 3, steek hom terug tegen die klein loopie wat hy daar maak jou knoopie nat, los jou dik lyn, en trek jou dun lyn dubbel terug, en daar is jou knoop. So jylle daar kan sien, is een baie klein knoopie, eenvoudige knoopie, wind, donker, jy kan die knoop met soveel grasie maak. Nou, wat interessant is soos die dag verloop, jy kry van hierdie vis wat baie hard voor en toe gaan. Hierdie een het net gedrop en is gewoonlik die kleiner visies.
En ek het hom baie vinnig getrol, opgetrol, ek dog toe nie, daar is niks in die volgende oomblik, toe draai daar nou, toe het ek nou uiteindelik die lijn wat hy teruggeswem het opgewen. En nou ja, toe die man omdraai, toe is die stok amper uit my hand uit. En hierdie ene gaan heeltemal links op in die sloep. So, hopelik een van die beter visse. Dis nou rondom 2 uur so, die ebb begin nou sy, ek wil amper sê sy pinnacle bereik. 3 uur het hulle gesê sy top. Ons gaan seker nog hengel tot so 3 uur toe, stadig die goeikies begin wegpak. Stokkies loslaat hulle maar nog kan byt en ons het 'n ongelooflike dag gehad. So, well done Enricus Esterhuizen, wat vir ons die dam kom wys het. Die voorreg gehad om saam met hom te hengel en hier te wees en moet nie plaasdamme afskryf nie. Moet dit nie doen nie. Terwyl oom Willem en Enricus daar hulle visie geveg het ek hierdie een gevang, hy wat so ver teruggegooi het wat ek vir hulle gesê het, hierdie ou het omtrent die stok het my hand uitgetrek. Ek het seker 40 meter opgetrol en die volgende oomblik toe steek hy vas, maar daar is hy op die onderste hoek en ons het 'n briljante dag gehad. So ons gaan hierdie ding net sit, vir julle die net uitbring en wys en visies mooi terugsit en sê let's live to fight another day. Hierdie vis gevang op pandemonium op die bol. Effects op die bol. Klein geel fluitie van superkaas, die harde fluit. En het een superkaas, een garlic fluit aan die boonstoek gehad. En die vis het aan die boonstoek gebyt. Het vond sê is die garlic fluitie gewees. Nou ja, Enricus. Jy het my beloof, ek moet bieg. Volgend toe ons hier afkom en jy druk jou handjie so uit en jy wys hier te sê. Daai dammetjie, maar jy het my verkeerd bewys, baie aangenaam verkeerd bewys. Verskriklik dankie vir die voorreg, oom Willem. Verskriklik dankie vir die voorreg dat ons hier kon wees. Dis magic om ouens soos julle te ontmoet en 'n sak vir soos die te vang. Dit was fenomenaal. Wat het vir jou gewerk vir die dag? Ons kalk, ek het baie sukses gehad op pandemonium, die bol, effects op die bol. Het baie sukses gehad met 'n wit fluitie, plain wit fluitie van superkaas en 'n geel harde fluitie van superkaas, plain fluitie. Teruggedruk in die bol, het mooie sukses gehad. Paar klein babertjies gevang, 2 mooie kaartjes. Straight forward. Johnny, jy was ons baberkoning. Nou af en praat, ek het karp afgegooi van die babers. Ja, well done, paar. De grootste is seker so 12, 13 kilos. Ja, is een mooie baber. Ja, is nie met dip, leg is daar deurgekom. Viskoppie en baber. 2 viskoppie, 2 babers, hè? Ja, dat is die waar. Willem? Ek wil wel met magnium gebruik. En flouties, letten flouties, dit is maar bottom line. Probeer, is dit nou en dan gewerk. Lekker, jy Jackie? Skalk, wat vir my gewerk het was, ook pandemonium FX. Ja, het julle afgekyk? Ek dink hulle het afgekyk. Het ek hier ver gewees. Maar nee, dit was lekker gewees. Op die andere kant het ek Legend Paraby gebruik, so ja, die dag was lekker. Boys, weer eens, baie dankie. Ek het gehengel met Legend en Paraby en wit fluit en natuurlijk sachte geel fluit boe. Maar ons het een goeie dag gehad. So, weer eens, baie dankie. Volgende keer maak ons weer so, Volume 57. Volgende keer kyk ons ons weer vir Enricus kan alles sleep. Definitief om skal. Definitief. Cheers julle. Alright, hier is Jacco se eerste byt vir die dag. Is nou 12:30. Het is baie blyf is. Sorry, Pierre.